Goeiedag, baie welkom by Woordspieël. Ons oordeenking vandag vanuit die Ou Testament uit is Levitikus hoofstuk 5. My tema is bely jou sonde en ek lees vir jou vers 5. Wanneer enige iemand op die manier bewus word van sy skuld, moet hy of sy die sonde bely. Nou, wanneer dit kom by die hantering van sonde, was daar 'n offer wat gebring moes word, offer vir die oortreding wat vir die oortreding moes betaal en verzoening moes bewerk. Dit was wat God vereis het en dit sou die saak van God se kant af afhandel. Die prys is betaal. Die bloed betaal die skuld en dit verwyder die oordeel. Maar daar is ook 'n belydenis wat moet plaasvind. 'n Belydenis van hierdie sonde wat van die sondaar se kant af moes kom. Die belydenis het te doen met die persoon wat in sy hart saamstem dat wat God sê reg is. En dat hy nie in lyn met God se wil was nie en opgetree het nie en hy bely nou, hy praat nou saam met God en hy stem saam met God dat dit wat hy gedoen het nie in lyn was met God se wil nie en dat hy nou in lyn met God se wil weer wil kom. Nou in 1 Johannes hoofstuk 1 vers 9 word daar vir ons gesê dat ons ons sondes moet bely. Jesus het reeds die offer gebring. Die prys vir sonde is reeds betaal. Ek moet egter weer saamstem met daardie prys, dat daardie prys volmaak is. En ek moet myself weer belyn met my identiteit dat ek 'n kind van God is. Dan kan ek daardie sonde weggooi en ek kan my gedagtes weer belyn met God en dit wat God sê, met die waarheid. En dit moet ek elke dag doen, daagliks wanneer ek bewus word van optrede, gedagtes, motiewe wat nie in lyn met God se hart en met God se wil vir my is nie. Moet ek dit bely. Dit beteken ek bely Jesus se prys aan die kruis was volmaak geweest. My sonde is vergewe. Ek is met God versoen. Ek is 'n nuwe wese. My identiteit is die van geregtigheid. En ek bely dat dit wat ek gedoen het nie in lyn is met daardie waarheid nie. En nou vra ek vir God, reinig my van alle ongeregtigheid en belyn weer my lewe met hierdie waarheid, sodat ek kan aangaan om 'n lewe van intimiteit met my God te leef. Kom ons bely ons sondes wanneer ons bewus word daarvan. Maar kom ons bely wie ons in Christus is en ons bely dat sy offer vir ons genoeg was en dat daar vir ons vergifnis is. En dan leef ons in lyn met daardie waarheid. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U reeds U self as offer gegee het. Ek bely daagliks my sonde en wie ek in U is, sodat my lewe in lyn en belyn met U kan wees. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou tot volgende keer.